Hallo julle. Ons kyk 'n bietjie vandag daarna Spreuke 3 vers 5 en 6. So dit sê: Vertrou volkome op die Here en moet nie op jou eie insigte staatmaak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou baie gelyk maak. So my vraag aan jou vandag is: hoe lyk jou vertroue metertjie uit 1 tot 10? As jy eerlik is met jouself, hoeveel vertrou jy regtig die Vader vir elke detail van jou lewe? So een van die ander vertalings, die Amplified Engelse vertaling, sê trust, lean on and rely on him. So wanneer ek hierdie gedeelte so lees, dan laat dit my dink aan lean on, so steun op. Steun jy volkome op die Vader? Wanneer ek teen 'n muur leun, dan staan ek vas, dan gaan ek nêrens heen nie. As ek egter op 'n kantoorstoel leun, hol hy met my weg. Hoeveel vertrou jy regtig die Here? As hy vir jou sê, doen hierdie ding, praat met daai vriendin, gaan praat met daai vreemdeling, doen jy dit? Vertrou jy hom regtig vir elke detail, elke besonderheid van jou lewe? Kom ons daag mekaar uit om hom meer en volkome te vertrou en net daardie vreugde te ervaar van ons weet dat ons weet, hy is daar, maak nie saak wat nie. Tot volgende keer.